Liewe gemeente, ek praat vandag oor die vraag of die inenting die merk van die dier kan wees. Is jy ingeënt met die merk van die dier? En miskien wil jy uit die standspoor sê, ek wil nie verder na die boodskap luister nie, dit is belaglik om so te dink. Openbaring 13 gaan nie daar oor nie, maar ek wil jou toch nooi om te luister na die uiteensetting van Openbaring 13, waar ons hierdie merk van die dier kry. Want ek wil die stelling maak dat inenting alles te maken het met hierdie merk van die dier, maar dalk op een ander manier as wat jy dink. Kyk, luister en beleef nou eers hoe dat die Here ons groet in hierdie ontmoeting. En hierdie groet van die drie enige God is so van toepassing ook oor Openbaring 13 waar die merk van die dier in beskryf word. Genade en vrede van die drie enige God, van hom wat is en wat was en wat sal kom, en van die sewe geeste wat voor sy troon is, dit wil sê van die volheid van die Heilige Gees, en van Jesus Christus die geloofwaardige getuie, die eerste, dit wil sê die belangrikste wat in die dood opgestaan het, en die heerser of die koning oor die konings van die aarde. Amen. Is ek ingeënt met die merk van die dier? Dit is waaroor ons praat, en hierdie gedeelte oor die merk van die dier word beskryf in Openbaring 13 vers 11 tot 18, en ek wil jou nooi om nou eers daarna te luister. Johannes sê die volgende, hy sê, toe het ek 'n ander dier gesien wat uit die aarde uitkom. Hy het twee horings gehad soos 'n lamsin, maar het soos 'n draak gepraat, en dan gee hy 6 eienskappe van hierdie dier wat hy beskryf. In die eerste plek, hy oefen al die gesag van die ander dier namens hom uit. In die tweede plek, hy maak dat die aarde en die bewoners daarvan die eerste dier aanbid, die een van wie die dodelike wond genees het. Die derde eienskap gaan oor vals tekens en wonders. Hy doen groot tekens, sodat hy selfs vuur uit die hemel laat kom vir die mense om te sien. En aan hom is die mag gegee om namens die dier wondertekens te doen, en daarmee mislei hy die bewoners van die aarde. Nummer 4, hy sê die bewoners van die aarde aan om 'n beeld op te rig vir die dier wat die litteken van die slagmes het, wat weer lewendig geword het. Nummer 5, daar is aan hom die mag gegee om asem in die beeld te blaas, sodat die beeld kan praat en allemaal kan doodmaak wat nie die beeld aanbid nie. En dan nummer 6, hy verplig alle mense, klein en groot, ryk en arm, vryes en slawe, om 'n merk op hulle regterhand of voorkop te dra, en hy laat niemand toe om te koop of te verkoop, behalwe hulle wat die merk van die dier het nie. Hierdie merk van die dier is die naam van die dier of die getal van sy naam. Hier is wysheid nodig. Wie verstand het, kan die getal van die dier ontsyfer, want dit is 'n mensegetal. Die getal is 666. Here Jesus, U het in die woord gesê dat U Gees by ons is, die Gees van die waarheid, en dat die Gees ons in die volle waarheid sal lei. Ek bid, Here, dat U ons nou, Here wat die Gees is, in die waarheid van U woord sal lei, in die waarheid van Jesus sal lei, en dankie Vader vir U woord. Amen. Waarom praat ek met jou oor hierdie vraag? Is ek ingeënt met die merk van die dier? Kom ek
vertel vir jou in die eerste plek wat met my gebeur het, en dit het my verder ook oortuig van die relevantie van hierdie onderwerp, want baie mense praat nou oor die inenting. Ek het in 2018, as ek reg onthou, hierdie gedeelte in Openbaring 13 gememoriseer en dit maar hersien as ek in die oggend my oefenfietsie trap. En ek onthou 'n spesifieke moment op my oefenfiets baie goed toe ek oor hierdie merk van die dier nagedink het. Daar het by my 'n vrees ontstaan dat as Christene sê hierdie is die merk van die dier, moet ek dit nie sommer maar net op grond van my verstaan van Openbaring 13 een kant toe skuif nie, want net nou kry ek hierdie merk van die dier wat dan kan veroorsaak dat ek in 'n onomkeerbare situasie kom waar ek nooit meer by God kan uitkom nie. Dit was so 'n duidelike gedagte, 'n gevoel wat by my opgekom het. En toe in hierdie jaar in 2021 het ek deur 'n tyd gegaan en dit gebeur nog steeds van tyd tot tyd dat ek ver van die Here af gevoel het. En toe het ek gegaan vir die inenting vir die vaksines en toe nadat ek dit gekry het, toe voel ek nog steeds ver van die Here en toe kom die gedagte by my op en ek voel regtig verleë om dit met jou te deel, maar dit was baie werklik. Toe kom hierdie gevoel by my op, maar jy het nou nie, jy voel nie nou naby die Here nie omdat jy hierdie vaksine gekry het en sê nou maar dit is die merk van die dier. Dis die gevoel wat by my opgekom het. En ek dink dit is gedagtes wat by baie Christene opkom en daar is mense wat ook reguit verkondig dat hierdie vaksine die merk van die dier is, soos wat dit ook gesê is van 5G en die kodes, die barcodes op die melkbottels. So kom ons vra onsself af of hierdie merk van die dier van toepassing is op inenting. Kom ons kyk wat sê Openbaring 13. In die eerste plek wil ek jou lei om die groter prentjie van Openbaring 13 te verstaan in die lig van die hele boek. Hoe moet ons Openbaring verstaan? 'N teoloog met die naam Beale het vir my 'n baie goeie onderskeid gemaak om Openbaring te kan verstaan. Hy het onderskeid gemaak tussen goed wat letterlik of werklik fisies is en goed wat letterlik of werklik geestelik is. En ons kry in Openbaring beide, vat nou maar Johannes wat letterlik fisies op die eiland Patmos was, maar oorwegend in Openbaring, die Openbaring self wat hy ontvang is goed wat letterlik is of wat waar is of wat werklik is, maar dit is geestelike werklikhede wat hy beskryf. En hoe beskryf hy dit? Hy beskryf dit met prentjies of met beelde wat ek in die reeks oor Openbaring vergelyk het met skilderye. En hy verf veral met die kwas, die verfkwas van die Ou Testament wanneer hy hierdie skilderye van hom maak. En dit is baie belangrik om dit te verstaan. Ons moet besluit, hoe lees ons Openbaring? Jy kan nie Openbaring opchop en goeders wat letterlik geestelik bedoel word, fisies verstaan nie. Dis wat die Jehovah getuies maak met 'n letterlike verstaan van die 144.000. En dan moet jy letterlik ook verstaan dat daar 'n werklike rooi draak, vier rooi draak in die hemel is en 'n letterlike dier wat uit die see en uit die aarde uit opkom. Maar dit is glad nie hoe ons Openbaring kan lees nie. Die boek is net eenvoudig nie so geskryf nie. En daarom is dit hoogs aanvegbaar om Openbaring toe te pas op 'n letterlike fisiese inspuiting wat jy en ek kry. Want die eerste hoorders het dit nie eers so verstaan nie. Die beste navorsing wat ek kon doen, wys nie vir my dat selfs die eerste hoorders wat bedreig is deur die Romeinse Ryk 'n letterlike teken op hulle regterhand of op hulle voorkoppe gekry het nie. Johannes is gewoon besig om te verf met die verfpot van die Ou Testament as sy hulpmiddel en hy verwys dalk van na slawe wat gemerk is vir hulle eienaars en hy verwys dalk ook na die hoëpriester wat 'n merk op sy voorkop gehad het, wat 'n letterlike boksie gehad het waarin die Shema was. En Deuteronomium wat sê dat jy God se naam op jou moet skrywe. So dit het toe nie eers gegaan, toe hierdie boek vir die eerste hoorders gegeld het, het dit nie eers gegaan oor 'n letterlike fisiese merk nie. En daarom is dit so aanvegbaar om hierdie beeldspraak in Openbaring 13, hierdie letterlik geestelik of werklike geestelike sake, net so toe te pas op 'n letterlike fisiese ding soos inspuiting.
Die boek leen hom gewoon net nie daartoe nie. Kom ons kyk bietjie na die kleiner prentjie. In Openbaring 12, 13 en ook in 14 gaan dit oor 'n kontras tussen 'n onheilige drie-eenheid en God drie-enig. Ons sien die onheilige drie-eenheid wat in Openbaring 12 beskryf word as die duivel wat die vader van die leeu is, wat 'n vierhoeid draak is. In Openbaring 13 se eerste deel is daar die dier met die dodelike wond wat genees het, wat uit die see uit opkom. Hy is, dink aan die wond, Jesus wat die dood oorwin aan die kruis. Hy is die teenpool van Christus, hy is die antichrist. En hierdie dier wat uit die aarde uitkom, is die vals profeet, is die onheilige gees. Die teenpool van die Heilige Gees, wat die gees van die waarheid is. Ons sien dit baie duidelik ook, hier kan ons net ons verstand gebruik, soos Openbaring sê ons moet doen, in die getal 666. Dit is 'n onheilige drie-eenheid. 6 die getal van die duivel, die draak, die dier wat uit die see uitkom, en die dier wat uit die aarde uitkom. En ek hoor nie by mense wat hierdie inenting gewoon beskryf as die merk van die dier, enige verantwoordelike eksegese of uitleg van die skrif wat oor hierdie onheilige drie-eenheid gaan nie. Kom ons maak die prentjie nog kleiner en ons kyk in hierdie onmiddellike konteks, want om die waarheid vas te stel moet ons toch kyk na die konteks van dinge, of hierdie 6 eienskappe wat van hierdie merk van die dier of wat van hierdie dier wat uit die aarde uitkom eerder beskryf word, van toepassing kan wees op inenting. Kom ons kyk bietjie hierna. Die eerste ding wat gesê word is, hy oefen al die gesag van die eerste dier namens hom uit. Op watter manier oefen die vals profeet gesag oor my uit, deurdat ek my laat inent? Dit maak vir my geen sin nie. Die tweede saak maak nog minder sin. Hier staan, hy maak dat die aarde en die bewoners daarvan die dier aanbid, van wie die dodelike wond genees het. Met ander woorde, dit gaan duidelik oor 'n geestelike saak. Die bewoners van die aarde word gelei tot die aanbidding, en in hierdie konteks was dit spesifiek die aanbidding van die keiser. Op watter manier, dit is wat mense gewoon het ignoreer, word hierdie vaksine of inenting gekoppel aan aanbidding. Op geen manier word van enige iemand gevra om enige geloof af te sweer en die antichriste aanbid wanneer jy hierdie inenting ontvang nie. Dit maak gewoon net nie sin nie. Die derde eienskap gaan oor vals tekens en wonders. Hy doen groot tekens en hy was aan hom die mag gegee om wonderwerke te doen. So wat het die vaksine of die inenting met vals wonderwerke te doen? As jy sê dat hierdie inenting is die merk van die dier, dan sal jy moet glo dat hier 'n wêreldwye conspiracy is deur geneeskundige wetenskaplikes. Hulle het allemaal saam gespan. En in werklikheid is dit 'n absolute leen dat hierdie vaksine of inenting enige iets help vir COVID. Maar dit is eintlik 'n bose demoniese mag, die mag van die vals profeet wat vir ons lieg, wat mense gesond maak. So selfs wanneer jy gesond word nadat jy ingeënt is, het niks met die inenting te maak nie. Dit is alles gebaseer op wêreldwye misleiding en op 'n leuen. Dit klink vir my 'n leuen as jy so iets glo. In die vierde plek, tot op watter manier maak hierdie inenting dat ek nie meer beeld van God is nie, maar dat daar 'n vreemde beeld geskep word. En in die vyfde plek, op watter manier word daar asem in hierdie beeld ingeblaas? Mense sal dalk sê, deur hierdie nanotechnologie wat in jou ingespuit word, kom daar 'n nuwe demoniese lewe binne in jou. Ek glo dit eenvoudig nie, en dit is in elk geval nie waaroor hierdie beeld gaan nie. Dit is 'n teebeeld van die Heilige Gees wat die lewe binne in ons het. Dis verregaande om sulke dinge te glo. En dan in die sesde plek, en dit is veral die vers wat aangehaal word, hy verplig alle mense, klein en groot, ryk en arm, vryes en slawe, om 'n merk op hulle regterhand of op hulle voorkop te dra, en hy laat niemand toe om te koop of te verkoop, tensy hulle hierdie behalwe as hulle hierdie merk van die dier het nie. Dit maak nie eers vir my saak, geliefdes, dat hierdie jab wat jy kry op jou skouer is links of regs nie, en nie op jou regterhand op jou voorkop nie, want dit gaan nie eers oor 'n letterlike merk op die regterhand of op die voorkop nie. As dit daaroor gegaan het,
Wat dan van Openbaring 14, waar die gelowiges saam met die lam op die Sionsberg staan? Toe het ek die lam op die Sionsberg sien staan, en by om 144.000 met die merk van die lam en van die vader op hulle voorkoppe. Maar as het op 'n letterlijke merk neergekom het, en ek kry nou die merk van die dier met die inspuiting, wanneer gaan die vader my nou merk, en wanneer gaan Jesus my merk, watse merk gaan die mense wat nie die inspuiting kry nie, wat gaan hulle dan kry op hulle voorkoppe? Dit gaan nie oor 'n fysische, letterlik fysische saak nie, dit het ek reeds genoem. Maar, die interessante ding, en die belangrike ding is, dat hierdie mense verplig was, om hierdie merk te kry in die context van hierdie eerste hoorders. Niemand word vandag verplig om hierdie inenting te ondergaan nie. En selfs as mense verplig word, vir mediese redes, ons is nog nie daar nie, dalk gaan dit nog gebeur, maar selfs wanneer mense verplig word vir mediese redes om ingespuit te word, vir mediese redes, dan is het nog steeds ook nie waaroor Openbaring 13 gaan nie, want daai was 'n verpligting tot aanbidding van die antichrist. Anders kan jy nie koop of verkoop nie, en dis hoegenaamd nie waaroor dit hier gaan nie. Met ander woorde, dit is, soos wat ek die skrif verstaan, hopelik met verantwoordelike exegese van alle waarheid ontbloot, dat hierdie inenting kan thuisval binnen die merk van die dier. Dit het niks te maken met die merk van die dier in Openbaring 13 nie. Maar toch, geliefdes, en dit is waarna ek aan die begin verwys het, het dit ook alles met hierdie merk van die dier te maken. Waarom sê ek so? Want hierdie dier wat uit die aarde uitkom, wat beskryf word, is niemand anders as die vals profeet nie, as die onheilige gees nie. En wat sê die Bybel vir ons? Die Bybel sê vir ons, die duivel, Jesus sê dit in Johannes 8, is 'n leenaar en 'n mensemoordenaar reg van die begin af. Hy werk met ander woorde met leens, en met leens maak hy mense dood. En in hierdie laaste dae sal die leens en vals profesie juis op die aarde kom. 1 Timoteus 4 sê, die gees sê uitdruklik, dis die Heilige Gees, sê uitdruklik, dat in die eindtyd sommige afvallig sal word van die geloof. Hulle sal misleidende geeste navolg en die leerstellings van bose geeste aanhang. Hierdie dwaalleraars is geen heilige leraars wie se gewete toegeskroei is. Met ander woorde, ons moet juis in hierdie tyd op die uitkyk wees teen leens. En is dit nie ontsaglik ironies nie? Dat as jy die leen glo, dat die inenting die merk van die dier is, is jy besig om 'n leen te glo, en daarmee speel jy juis in die hand van die leenaar, van die vals profeet, wat in hierdie wêreld reeds werksaam is. En as ek en jy leens aanstuur, en konspirasiegoeders aanstuur, deur WhatsApp en so meer, kan ons juis besig wees om die werk van die duivel te bevorder. Beteken dit dat ek nou sê dat as jy iemand is wat deelgeneem het aan leens, dan is jy eintlik iemand wat die merk van die dier ontvang het, en dan is jy heeltemal aan die verkeerde kant van God. Dit is nie wat ek sê nie. Ek waarsku gewoon dat hierdie merk van die dier juis oor die vals profeet gaan en oor leens gaan. Kom, ek gebruik 'n beeld om dit te verduidelik. Nou, terwyl ek die diens opneem, weet ek nog nie of die Springbokke gewen of verloor het teen die Britse leeu's nie. Maar kom ons veronderstel, die Britse leeu's is hier die ander span, hulle is die duiwelse span. Ek dink nie dit is so 'n slegte beeld nie, want daar is mos baie rooi drake, wallisers ook in daai span. So kom ons sê, hulle is die duiwelse span, dis net 'n vergelyking. En ons is aan die Springbokke se kant. Maar sê nou maar, jy en ek speel vir die Springbokke, maar ons hou nie by Jacques Nienaber, die africhter se plan nie. Ons glo nie wat hy sê is waar nie. En ons begin ons eie dinge doen op die veld, ons slaan aan en ons dissipline is sleg, dan speel ons in die hand van die Britse leeu's. Ons veroorsaak dat hulle ons wen, want ons speel nie volgens die reëls nie. En dit is wat baie gelowiges in hierdie tyd doen, deur dinge te glo wat nie waar is nie en ook te versprei. Ons slaan die bal aan, ons maak droog, ons maak dat ons span verloor. En dit is waarteen Openbaring 13, glo ek, ons wil waarsku. So ek wil nou ten slotte, hier is 6 eienskappe van hierdie vals profeet. Ek wil 6 hedendaagse leuns rondom COVID en inenting en so meer met jou deel. Daar is baie meer, ek het nou maar net 6 gekies. Die eerste een wat ek wil noem, waarvoor ons versigtig moet wees, is: it's my body,
my choice. My lichaam, ek besluit of ek 'n inspuiting wil kry, of 'n inenting wil kry, of medikasie wil vat, of nie. Hoor jy mooi wat jy sê as jy so praat? Jy praat soos 'n pro-abortie persoon. Dis my lichaam, ek het die reg om iemand dood te maak wat binnen my is. Dis precies wat pro-abortie mense sê. Christelike geloof verkondig dit nie. Daar's twee dinge wat leenachtig is in hierdie stelling, my body, my choice. Die eerste is, dit is nie my lichaam nie. My lichaam behoort aan die Here. Denk maar in Romeine 12, gee hulle lichame aan God as 'n levende en heilige offer. Waarom? Want my lichaam behoort reeds aan hom. In die tweede plek is ons nie as Christene, typische westerlinge wat individualisties is, dit gaan eintlik net oor my eie keuse en my reg om te kies nie. Ons is as gelowiges verantwoordelik vir mekaar. Daar staan in Filippense 2 vers 13, moet niks uit selfsug of eersug doen nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. Moet nie net aan jou eie belange denk nie, maar ook aan die belange van iemand anders. Ja, dit is my individuele keuse, maar dit het gevolge vir die hele samenleving, en wat ek kies, het 'n uitwerking op die res van die samenleving. En as ek leens glo, het dit gevolge ook vir ander mense. So, dit is leen nummer 1. My lichaam, my keuse, is 'n leen. Leen nummer 2 is, hierdie inenting gaan my red, of Ivermectin gaan my red, of vitaminepille gaan my red, want God genees nie, ek hoef nie eers te bid nie. Geliefdes, as ons nie in hierdie tyd geleer het hoe afhanklik ons van God is, en dat hy ons lewe in sy hand het nie, sal ons dit seker nooit leer nie. Nee, die waarheid is, God is in beheer, die waarheid is, ons moet nou glo dat God genees, en ons moet bid soos nooit tevore in ons lewens nie. Maar dit bring my by twee ander leens, wat te maak het oor hoe ons moet bid, en miskien gaan jy geskok wees deur wat ek nou gaan sê. Ek hoor, en dit is die derde leen wat ek oor wil praat, dat gelowige sê, ek hoef nie 'n inenting te kry, of pille te drink, of wat ook al nie, want die bloed van Jesus beskerm my. En mense bid die bloed van Jesus as 'n tipe magiese krag oor hulle liggame, oor hulle kinders, oor hulle huise en oor hulle karre, want die bloed van Jesus gaan jou beskerm. Ek wil vandag vir jou sê, die bloed van Jesus beskerm niemand teen COVID nie, en die bloed van Jesus het nog niemand gesond gemaak as 'n magiese towermiddel nie. Nêrens in die Nuwe Testament sal jy leer dat die gelowiges die bloed van Jesus gebid het oor hulle liggame, oor hulle huise en so meer nie, of dat die bloed van Jesus ons beskerm van enige siekte nie. Nuwe Testament leer vir ons baie duidelik wat die betekenis is van daai versie, deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom, wat hier deur vals leraars uit konteks uit aangehaal word oor die bloed van Jesus. En dit is dat die bloed van Jesus reinig ons van alle ongeregtigheid, en die bloed van Jesus, die kruis, die bloed van Jesus staan vir die kruis, vir die dood van Jesus. So, om te sê, die bloed van Jesus gaan my beskerm, ek hoef nie mediese behandeling te kry nie, is 'n leen. Wees baie versigtig daarvoor. Dit kom van gurus wat tekste uit konteks uit aanhaal en wat vals profesie verkondig en wat in die hande van die vals profeet inspeel. 'N volgende een is dalk nog meer sensitief. Dis nou nommer 4. Dat mense sou kon sê, weet jy, ek gaan nie medikasie kry nie, want ek spreek lewe en ek bind goeders af wat dood, waar iemand dood gespreek het. So hoekom moet jy medikasie kry as jy lewe kan spreek? En dit is wat mense sê dit op grond van Spreuke 18 vers 21, dood en lewe is in die mag van die tong. Maar is dit wat die skrif leer? Weer eens vra ek vir jou, gaan kyk in die Nuwe Testament, of jy ergens dit sien, dat gelowiges enigszins die strategie gehad het om lewe te spreek en dood te spreek. Wat dit doen is, dit maak van jou en van my klein skeppertjies wat skep deur ons woorde. Maar dit is hoegenaamd nie wat die Nuwe Testament ons leer nie. Inteendeel, dit vat ons terug na die sonde in die paradys waar die mens soos God wil wees. Daar is maar een skepper en dis nie ons nie, ook nie met herskepping skep ons deur ons woorde nie. Dis nie wat die Bybel leer nie. Jy kry dit nêrens in die Nuwe Testament nie. En dit is ook nie wat Spreuke 18 vers 21 leer nie.
Die rest van die sin sê, dood en lewe is in die mag van die tong, en hulle wat lief is om die tong te gebruik, sal die vrug daarvan eet. Spreuke, net soos Jakobus wat die tong vergelyk met 'n vuur, wys op die destructieve gevolge van woorde. Leiers wat kan deur hulle woorde wêreldoorloë veroorsaak en het in die verlede al. Deur jou woorde kan jy jou huwelik vernietig, jou werk verloor. Dis waaroor dit gaan. Ek en jy word nie klein skeppertjies nie. Waar kom dit vandaan? Dit kom uit die Word of Faith beweging wat hulle wortels in die New Age beweging het. Wat daaroor gaan dat ons kosmiese krag het wat ons inspreek in hierdie kosmos in en wat ons positief uitstraal, dis eintlik boeddhisme, dit kom terug na ons toe as goeie karma. En dit wat ons negatief sê, dit moet afgesny word want dis negatiewe karma. Dis nie Christelike taal, maar dis nie Bybelse leer nie. Dis 'n leuen. Leer nummer 5. Die Here het vir my gewys ek moenie medisyne gebruik of 'n inenting kry nie. Wat dan typies gebeur is dat Christene sit en hulle dink of hulle bid en dan kom daar gevoel by hulle en dan besluit hulle dit is wat die Here vir my sê. My gevoel, daarom het ek vir jou die story vertel van wat met my gebeur het. Die gevoel wat aan my hart gekom het, die gedagte wat ek gevoel het. Hoewel ek met my kop geweet het, strook nie met Openbaring 13 se skrifverklaring nie. Was 'n leuen. En as ek net gaan op die gevoel wat ek kry, beland ek in leuns. Geliefdes, ek wil so ver gaan om te sê, al sal 99% van gelowiges gaan bid en 'n gevoel kry dat iets soos 'n inenting is die merk van die dier, soos wat ons hom nou kry. Dan gaan ek dit nog steeds nie glo nie, want die skrif back dit nie. En dis vir my skrikwekkend dat soveel welmenende gelowiges, my broers en susters in die Here, nie hulle verstand gebruik en die Here liefhet met hulle hele verstand nie mag en gaan kyk wat in die woord van die Here staan nie, maar gewoon net dinge aanvaar wat gesê word en op grond van 'n gevoel wat in die hart kom besluit. En in die proses kan ons baie maklik vals profete navolg. Leer nommer 6, die laaste ene. Leer nommer 6 is, as ek 'n pro-inspuiting persoon is, dan kan ek nie eenheid hê met anti-vaxxers nie. En as ek 'n anti-vaxxer is, dan kan ek nie eenheid hê met mense wat die inenting het nie, want hulle is betrokke by die duiwelse dinge. As die duiwel iets soos 'n inenting gebruik, dat ons as broers en susters nie meer met mekaar kan klaarkom en dan glo ons 'n leuen. Dan glo ons die leuen dat ons nie seker genoeg is binne in Jesus, sodat ek ruimte kan hê van iemand wat radikaal van my verskil hieroor nie. En ons moet van mekaar kan verskil. En dalk het ek jou ontstel deur wat ek hier gesê het. Ons moet as gelowiges mekaar kan ontstel. En dat jy ruimte maak vir my wat nog steeds jou broer en suster is en iemand wat anders as ek dink het ruimte in my hart ook. Ek hoop nie jy het gehoor dat ek sê jy moet die inenting kry nie want ek het dit nie gesê nie. Dit is 'n mediese besluit na my oordeel of jy inenting kry of dit nie kry nie. Is nie waaroor hierdie boodskap gaan nie. Dit gaan oor waarheid en leuns. Maar dit gaan vir my ook oor wat maak ons dan met ons insigte? En het ons ruimte vir mekaar? Sien ons mekaar nog steeds as mekaar se broers en susters of laat ons toe dat die duiwel ons verdeel? Hoor wat staan in Romeine 14 in vers 19. Laat ons dan beywer vir die dinge wat onderlinge vrede en opbou bevorder. Moenie oor kos afbreek doen aan die werk van God nie. Alle kos is rein, maar dit is verkeerd om deur wat jy eet aanstoot te gee. Dis goed as 'n mens nie vleis eet of wyn drink of enigiets doen wat jou broer laat struikel nie. Laat jou oortuiging hieroor 'n saak tussen jou en God wees. En gelukkig is die man wat hom nie hoef te verwyd oor wat hy hom veroorloof nie. Laat ons nie vir mekaar, hier gaan dit oor kos in Romeine 14, maar ek dink die inspuiting of nie, lê ook op daai vlak. Dat ons nie mekaar hier gaan verwyd en veroordeel nie. En toelaat dat daar verdeeldheid in die liggaam van Jesus kom nie. Ek gaan jou nou nooi om saam met my te bid en ek gaan gewoon die positiewe kant, dit wat anders is as dit wat van die valse profeet gesê word in Openbaring 13. Ek gaan vra dat jy dit saam met my ook vir jou eie lewe bid. Kom ons bid saam. Here Jesus, ons glo dat U Heilige Gees al die gesag oor ons lewe het en hierdie gesag namens U uitoefen.
En ons dankie, Here, wat die Gees is, dat U ons bring om Jezus te aanbid. En ons aanbid U nou, Jezus, die koning van die kerk, wat U lewe vir ons gegee het. Ons dankie, Here, vir die grootste wonderteken, die teken van die kruis, wat die bose oorwin het. En vir al die wonders wat U doen, Here. En ons kom en ons bid ook, Here, vir hulle wat siek is. Ons bid vir ons mediese werkers, wat so swaar kry in hierdie tyd. Ons bid vir allemaal wat rou. Ons bid, Here, vir wonderbaarlike genesing in die eerste plek ook in ons harte. En nou kom ek ook en ek bid, Here, dat ons U beeld sal wees. Die beeld van God waarin die lewende Gees van God woon, dat U ingeblaas is in ons, Here, wat die Gees is en ons tot lewe sal bring. En help ons, Here, dat ons U gemerkte sal wees, soos Openbaring 14 sê, dat ons hele wese al hoe voller van U Gees sal word en al hoe minder van onszelf sal vertoon. Ek vra dit in U naam, Jesus ons Here. Amen. Het jy gesien hoe dat die groetseën te maken het met die volmaakte drie eenheid, teenoor die 666. Die 666 is die onvolmaakte, die volmaakte onvolmaaktheid. 6 is die duivelse getal, 7 Godse getal van volheid. Met andere woorden, die duivel het drie sesse, dis die onheilige drie eenheid. En 3 is steeds een getal van volheid, met andere woorden, hy is volledig onvolmaak. Ek gaan weer die groetseën herhaal, nou as 'n slotseën, sodat jy gaan as 'n 7-7 mens, wat aan die volmaakte God behoort. Genade en vrede van hom wat is en wat was en wat sal kom, en van die 7 geeste wat voor sy troon is, van die volheid van die Heilige Gees, en van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, die eerste, die belangrikste wat uit die dood opgestaan het, en die heerser of die koning, oor die konings van die aarde. Amen.